Goeiedag. Dis eksamentyd by die hoërskool. En nou die oggend so op pad op my roete uit, ontmoet ek 'n slaapwandelaar in die gang. Wat ek toe nou druk en groet en sê, "En hoe het jy geslaap?" En ek slaap nog. Toevallig net op omdat die badkamer geroep het. En dit laat my dink dat ek dink ek is baie keer ook 'n slaapwandelaar. Weet jy, ek is so gefokus op dit waarmee ek besig is. Ek is so aan die gang dat ek eintlik 'n klomp goed mis, dat ek mis hoe ek voel, wat binne in my gebeur, die mooi goed mis, selfs baie keer die negatiewe en die lelike goed mis, omdat ek net so op outomaties is. Ek slaap, ek is net toevallig hier, ek is op pad terug bed toe, los my net uit. En baie keer mis ek dalk geleenthede. Partykeer mis ek geleenthede om iets te doen in iemand se lewe. Miskien mis ek geleenthede om net iets moois te waardeer, om net te wees, te geniet, te is. Net asem te haal en elke asemteug te kan die geure inasem, die reuk van reën. En dan dink ek, Here, maak my wakker. Dat ek nie net as 'n slaapwandelaar deur die lewe gaan nie, maar dat ek regtig die lewe kan beleef in die volheid wat U vir my bedoel het. Mooi bly.